Wel, welkom. Jy kyk na Kos vir die Siel. My naam is Gappie en ons kuier vandag saam met 'n girl wat al die pad uit die Noord-Kaap afkom. Die dorpie se naam is Kuruman en die girl se naam is Elisma Theron. En ek gaan vir haar 'n paar vrae vra, presies laat sy verduidelik hoe kos en hoe haar siel by mekaar kom. So kom join ons en kom eet en kom kyk lekker saam. Kom. Hallo Elisma, hoe gaan dit? Goed, en jy? Geen klagtes nie. Wel, baie baie dankie dat jy ingestem het om saam met my en die res van die kykers op Kos vir die Siel te wees. Ek sien verskriklik uit daarna. Dankie dat julle my gevra het. Ja, wel, ek meen, ek suppose die hele idee van Kos vir die Siel is om die ouens of die mense daar buite bietjie meer te laat verstaan of te weet van jou as persoon. Want ek dink baie kere ouens sien jou op die verhoog of maybe sien jou op die movies en ons sien, "Oh, kyk daai mooi girl," of "Hoor hoe mooi sing sy," bla bla bla, maar hulle weet nie wie jy regtig waar is nie. Jy weet, en van 'n jy weet, van waar 'n ou kom met jou morele standaarde en ook met jou geloof self. Maar voor ons dit gaan doen, hierdie is Kos vir die Siel, dis 'n kosprogram. En ek het nou lekker gelag, want sy sê sy het haar ma gebel vroeër vandag om 'n Ons paar het tips te geskype. vang. Ja. Ons het geskype, toe wys ma vir my. So ma, ek hoop ek maak jou trots vandag. Maar ek is wat gaan ons brou? Wat gaan jy brou vir ons? Ons gaan 'n baie eenvoudig, ek hou dit baie eenvoudig. Ek het jou mos gevra of ek kan skaapkop maak, Nee. sê jy nee. Nee, So nee. ons hou dit baie eenvoudig. Ek gaan Skaapkop, sorry, skaapkop is 'n groot nee in my kop. Dis 'n nou kop. Uh-uh. Ja, daar's 'n min mense wat dit eintlik eet, maar ja, so aangesien jy nou vir my gesê het nee, jy stel nie belang daarin nie, het ek nou maar nog iets van die Kalahari af saamgebring. En ons noem dit 'n Kalahari kreefstert. Nou dis 'n fillet met bacon en ons gaan dit nou vir jou wys, maar hierdie wat ek nou gaan doen. So Kalahari kreefstert, ek sal onmiddellik sê wat vis. So dit is fillet, dis beef. Dis fillet, ja, dis hoekom van die Kalahari deel. Kalahari kreefstert. Weet jy, gaan nie regtig 'n krewe in Kalahari kry nie. Ja, wel. Ja. So hierdie ene is sommer net ons noem dit 'n patatwielietjies. So basies wat jy doen is jy vat puff pastry en jy rol dit uit. Myne was gevries geweest, hy was veronderstel om net uit te rol en nou het ek vir myself bietjie meer werk gemaak. So maar, kyk mooi. Maar dit is 'n goeie ding, dis 'n goeie ding. Hierdie girl kan 'n roller gebruik. So Lyk dit nie so? worry nie. Is hy nie veronderstel om net in een rigting te Luister, gaan? hoe groot moet hy wees? Hy moet Hang redelik het maar, en hy hang het moet maar af oral, van- hy moet oral ewe dik wees, maar dun. So kom wys my 'n bietjie, jy het hierdie kookprogram Ek sal aan, dit wys doen. my 'n bietjie hoe doen jy dit? Luister, een van die, terwyl ek nou hier so arm, jy moet net my stop wanneer ek nou genoeg gerol het, nê. Maar ek meen, vir my, ek meen, vir 'n ou wat jou nou nie ken nie, heel eers, ek wil hê jy moet vir die kykers net vinnig vertel, wie is Elisma Theron? Wel, ek het groot geword in Kuruman in die Kalahari. En Is dit nie 'n bietjie van 'n one horse town nie? Ja, dit is 'n baie klein dorpie, maar ja, ek dink hy's reg daar soos wat. En ja, ek het daar groot geword. Na skool het ek my eie kultuurskool oopgemaak op Kuruman waar ek moderne danse, sang, tap en modelwerk gegee het vir kinders. Ek het so 120 studente gehad. Hallo julle almal. En ja, ek sing al vandat ek baie klein is. En daar het een jaar Damn it. daar het een jaar, ek het elke jaar by die Kuruman skou opgetree. En een jaar Wel, dis waar ek jou die eerste keer ontmoet het. dis nou, jy val my nou in die rede, ek wil nou die storie vertel hierso. Sorry. Toe sing ek weer daarso, toe het jy my daarso gesien en daai jaar het ek besef, dit is wat ek vir die res van my lewe wil doen. Het lyk vir my reg. Ek kom. En in Maar nou moet geval- hy net nie vassit onder nie, dis nou die probleem. Maar okay, ons gaan hom in elk geval rol, so dit lyk vir my reg. Wel, en ook vir die mense wat nou nie weet nie, sy is 'n aktrise ook. Sy het good looks, sy sing mooi en sy is nog 'n aktrise. Ek meen, I don't get it. Waar het ek fout gegaan? Maar in elk geval, nee, ek meen een ding wat ek graag wil weet, ek meen die dag wat jy fisies besluit, okay, wel, ek moet nou 'n plan maak en ek gaan my ding nou doen. Ek dink dit moet 'n groot leap of faith wees. Ek dink, wel, sê jy vir my, ek meen iemand wat van 'n klein dorpie afkom, ek het groot geword in 'n plaas community. So ook, dis elke Sondag NG, of ek het nie, soos, ek sal soos in die kerk gesing het en ek het saam met my ouers gesing. Maar om daai Maar eerste om daai stap groot, te neem. Ja, om daai groot menswêreld, die groot wye wêreld in te betree. 'n Ou met jou, ek geloof, moet redelik sterk staan om dit te doen. Weet So, jy, ek sê altyd, hoe ek dit ervaar het, is ek het die hele tyd ek het baie aande gelê en huil op skool selfs en daarna, want ek het geweet dis wat ek wil doen. Ek het dit gevoel in my. Maar dit was asof die Here my teruggehou het. Omdat ja, omdat omdat hy geweet, ja, jy is nog nie- ek is nog kop is nie nie reg reg nie, nie. ja. Ah, okay, alright. En ek het baie gehuil en ek het vir hom gesê, want my pa het my altyd beskryf as hierdie dinamiese go-getter en in my het ek nie so gevoel nie. Ah, okay. En toe het ek kon net nie, ek het baie gehuil en gebid daaroor en gesê, "Here, gee my net dryfkrag. Gee my net, dis wat ek wil doen en ek kan voel dis wat U wil hê ek moet doen, maar gee my net daai deursettingsvermoë om actually daai eerste stap te kan neem." En toe het dit is toe Teresa na my toe gekom het en ek het geweet ek's nog nie reg daarvoor nie. En die jaar daarna, toe ek nou KAKNK toe gaan en so aan, het ek gevoel iets gebeur in my. En dit is waar ek regtig besef het, al hoe ek dit kan beskryf is, hoe dit vir my gevoel het, is soos die Here wat 'n light switch aangesit het en vir my gesê het, "Okay, gaan." En dit was vir my die amazingste ervaring. Dis waar die liedjie "Lappesaait" ook vandaan gekom het. Hy begin, "Ek was nog altyd maar 'n swakkeling met 'n hart vol wildoens, maar doen nooit." Wel, luister, die Here sê vir my ons moet nou aangaan met hierdie kreefster ding wat Okay, wie vullen kreefster. Ag, I don't know. Hierdie is die wielietjies, die patatwielietjies. Okay, nou, hy is eintlik veronderstel. Okay, maar floppe is mos altyd die lekkerste. Yes, Julle. absolutely. So okay, hy is So wat, hy is veronderstel om veronderstel om eintlik wat te doen? Hy is eintlik veronderstel om nou hier in 'n reghoekige. Kom ons sny Okay, hom. wel, kom ons cheat. Sny hom. Kom Ja. ons cheat. Kom ons sny hom 'n bietjie. Okay. Is baie dankie. Okay, so ons cheat nou 'n bietjie. Ons cheat nou 'n bietjie, maar Ja, ons maak net ek is seker julle sal ons vergewe. En vir Ek kan braai. Ek julle kan is maar braai. Ek vergewe. kan maak 'n program waar ons kan braai. Dan sal ek vir julle lekker kos maak. Ja, sy het gespog dat sy hierdie naweek wat verby is, het sy 'n bok geskiet. Ja, blou wildebees. Yes, ag, ten minste 'n blou wildebees. So hierdie girl is nie net goed met sing nie, sy is nie net goed met act nie. It's not just a looker, sy kan nog Bybel. Ja, ek gaan op. Ek jag al van baie kleins af, maar soos Maar ek ek nou neem net vir jou aan- gesê het, ek jag net vir die pot. Ek is nie 'n trofeejagter nie. Ek geniet dit om elke winter so een of twee bokke te gaan skiet en dan bewerk ons die vleis, gee biltong vir my ma-hulle, vir die hele familie. So dis vir my lekker. Ja, Okay, dis so nou wat gaan ons moet ons hom nou Okay, optrek en nou, soontoe vat? Ek weet nie of ons dit moet waag nie. Ja, kom ons try. Oh, hy sit vas hieronder. Jy weet? Okay, wag, kom ons bring die patat hiernatoe. Dan smeer ons hom hier en dan Easy. Ja, dis So die ons het 'n patats. patat, Ja, 'n pot patats wat hierdie ons moet voor die tyd eintlik nou nie wees. Hierdie is al die geprepare het. floppe wat ons nou al probeer het. So hierdie, weet, Want daarso kan ek vir jou lepel kry. Asseblief. Vang sommer daai ene daar. Okay. Okay, so die patats gaan Die patats gaan nou net hier op hier wil. en jy smeer dit net oor. Okay. Maar ek hoop ek doen dit reg. Gaan lekker. As ek vir ma sien by die feeste, gaan ek lekker lag vir ma. Ja. Ma het vanoggend geskype, op Skype toe wys sy vir my hoe dit te doen. Okay, so jy plak dit nou daar op die pastry. Ja. En dan gaan ons hom net oprol en dan in 1,5 cm wielietjies sny. Wat jy vir my kan doen as jy wil, nê. Nee, terwyl jy nou hier so staan, handjies in die sakke. Daar's 'n roompie en 'n bruin suiker wat jy vir my bymekaar kan gooi en bietjie meng. Okay, kan ek die hele Daai hele wit pot pak kan jy bruin suiker saambring, ingooi? ja. Okay. So. Maar ek het die suiker gemeng met die room. Wat doen ons nou? Okay, nou moet ons hierdie affærietjie moet ons nou oprol. Okay. Wat wil jy met hierdie doen? Moet Ons gaan hierdie eers oprol, dan in skywe sny, in 'n bak sit en dan kom daai Van daarin. daai kant af rol ons hom op, van daai kant of daar? Van hierdie kant, van die lang kant af maar, van die lang kant af. Saai. Wel, kom jy hierdie kant? Okay. Ek het lang dan try ons om dit saam te doen. So dit mag dalk net baie baie interessant wees. Okay. Ek het gesê flops is lekkerder. Die meel lyk my help ook nie veel nie. Wel, ek wen aan hierdie kant. Wen jy? Ja. Nee, maar wen aan hierdie kant dan ook. Nee, jy kan sien hierdie chick weet net van bokkop eet, bokkop gaar maak. Skaapkop. Wil ek vir jou meel gee? Kom ek help jou. Op wat, waarmee kan ek jou Nee, help? I'm winning, I'm winning, I'm winning. Check. Stadig maar seker. Luister, okay, wat ons moet nou Ja, skywe ons sny, moet nou nee. skywe sny, ja. En dan waar gaan ons dit insit? Gaan ons in 'n bak In 'n insit? bakkie sit daar so, Hierdie daai ene. glasbak daar so, ja. Okay, wel, wys ons hoe om dit te doen. En dan obviously gaan dit nou net hier binnekant, nee. Ja. Okay. En dan kan ek dit maar enige manier insit. Ja, jy kan hom maar net So, en dat, Ja. obviously ons moet net alles maak pas. Dis hy. Luister en Jy kan hom eintlik so onderste bo, so. Oh, okay. Dis hy. Sê vir my en ek meen hoe het dit gebeur dat jy op die einde van die dag beland het as 'n aktrise? Ek meen dit is obviously ietsie wat jy wou gedoen het. Ja. Maar ek meen hoe dit gebeur? Weet jy, ek is eintlik baie dankbaar daaroor. Is eintlik seker baie sleg om dit te sê, maar dit het half in my skoot ingeval. Ek het my album by Select, Gee My Meer, net uitgebring en hulle stuur met elke nuwe uitreiking van 'n CD of iets, stuur hulle dit vir klomp van die sepies en weet, like daar in die agtergrond speel hulle mos baie keer musiek. En dit is nou maar wat gebeur het en hulle het my CD gekry en toe het hulle my genader en gevra as hulle kom audisie vir 'n rol daar. En ek het gegaan vir audisie by Villa Rosa en so 'n paar weke later het hulle my laat weet dat ek die rol gekry het en daar so het ek beland in Villa Rosa as Kriek, die mediese student. Okay, Lisma, ons het nou die wielietjies klaar gerol, die patat nie pastry, Wielietjies. ja, Die wielietjies. patatwielietjies. Die patatwielietjies. Ja. Is gerol en ons gaan nou Die sousie oorgooi, die room en suikersousie oorgooi en dan gaan dit in oond toe vir 45 minute op 220 grade Dink sy nou wat Celsius. haar ma gesê het. Luister, kan ek dit net oorwetter? Jy kan. Maak het, moet ek dit spesifiek oor? Nee, jy kan maar net oorgooi. Okay. Weet jy, dis effens 'n probleem. Ek weet nie hoe moet dit lyk as dit klaar is. Oh, yes, Effens 'n probleem. Maar moenie worry nie, ek ook nie. Ek dink daar gaan probably as daar 'n Want ten minste chef is ek eerlik. Luister, Ten minste is ek chef, eerlik. as daar 'n chef is wat nou gaan sit en kyk, dan gaan hy dink, ag, help met hierdie arme mense. So, ek moet net nog 'n bietjie hierdie net 'n klein bietjie. Ja, ek dink daar sit dalk 'n paar mense wat actually weet hoe om dit te doen so by die huis. So van, oeg, jy het vergeet om dit te doen. Ja, check dit. Help my. Here, kan ons asseblief vir hierdie twee persone bid dat hulle net asseblief kan bykom wanneer hulle kom by kook. Maar ek suppose is seker maar, ek meen dis die hele kook ding. Ou is veronderstel om dit te geniet en verskillende goeders te Jy moet probeer. dit nie te ernstig opneem nie. Nee. Wel, dit is seker ernstig as dit nie lekker proe nie, maar Ja, maar dit sal ons nou na die tyd. Kom ons geniet dit nou, jy weet. Dis ons gaan in elk geval nie vir julle sê of julle is maar se kos lekker kook of nie. Ek Van jou gesigsuitdrukking gaan dalk. Kos vir die siel en siel in my kos. Alright, wel ons moet hierdie patat pastry wielietjies moet ons nou in die oond kry. Hoe lank moet hierdie goeders in die oond rock and roll voordat dit geëet kan word? 45 minute op 180 grade. Is jy seker oor die 180 Ek is grade? 100% seker. Okay, wel kom join ons. Kan jy net vir my oopmaak asseblief, Elisma? Ek sal. Dankie. Baie danks. Ons hy. Fancy oond hê. Ja, wel hy is nou die oond is gepreheat. 45 minutes. 180. 180 grade, yes. Sy. Wel okay, wat is volgende? Nou gaan ons die Kalahari kreefster tackle. Okay, wel cool. Wel heel eerstens, watse bestanddele is nou alles hier? So obviously ons het nou lekker stuk fillet. Lekker stuk fillet hierson. Dan het ons gerookte mossels, roosmaryn, maar dis maar net vir garnering. Hoor my Baie, baie garnering. mooi. Nee, ons is besig om reg te kom. En dan het ons feta kaas hierson, ons het blou kaas en dan nou maar net 'n bietjie sout en Obviously, peper en ons so het en ons het die spek. Bacon. Alright. Okay. Wel, alright, wat wil jy hê moet ek vir jou doen? Morney het vir my gesê, jy hou daarvan om te sny en weet bietjie te help en so aan, so jy kan vir my hierso deursny. So in die middel deur. Ja, hierso so deur. So 2/3 deursny. Alright, wil ek hier so aan jou linkerkant kom? So 2/3, moet ek hom heeltemal deursny? Ja, Soos heeltemal. Ja, om hom vlinder. oop te vlek, maar net 2/3 deur. Okay, Hy moet nie heel deur wees nie. Alright. Sy, dit gaan goed, mooi. Luister, het jy al ooit, ek meen, met ons, wel ek weet, met my in die bedryf, baie kere, mense vat jou nie altyd ernstig op nie. Omdat hulle, ag, hulle Ek meen, in my geval, mense dink altyd ek is hierdie rocker dude, maar ek meen, hulle weet niks meer as dit regtig waarvan hoe ek Waar dink nie. Stigmas aan sekere goed gekoppel. En ek meen, kry jy dit met jou baie kere, laat, jy weet, laat mense jou nie ernstig vat nie, omdat hulle, soos jy gesê het, omdat hulle dink, wel, check hierdie poppie wat sing, ek meen, wat weet sy? Ja, ek dink mens kry dit. Jy weet nie, baie mense sal dit seker nou vir jou sê nie, maar mens kom dit agter hier en daar. Veral met modelle het nogal 'n groot stigma van, jy weet, en ek is al lank al jare, jare, jare nie meer 'n model nie. Al 11 jaar wat ek nie meer modelwerk doen nie. So, maar tog as hulle hoor jy het modelwerk gedoen of so, Sorry, daai is is dit 100%. reg? Moet ek maar net ooptrek vir jou? 100% as ek. Okay, luister. Ons het al hierdie bestanddele. Wat doen ons daarmee? Nou gaan ons hierdie vat en ons gaan dit hierso inpak, hierdie gerookte mossels, gaan ons nou net lekker so inpak. Ek het my hande gewas, maar. Ek ook maar. Okay, obviously dit gee hom lekker geur, nê? Nee. Ja. Net so. So hulle met te dik maak nie, anders gaan hy nie toekom nie. Okay. En So, dan? En dan die blou kaas storie? Dan gaan ons, ja. Jy kan so lank die blou Krummel. kaas vat. Ja, ons gaan hom net bietjie krummel. Die feta hierso en dan kan jy vir my die blou kaas doen daar. Okay, ek moet net wag dat jy net deurkom. Klaar vuil gemaak het, hè. Alright, so selfde deel. Ja, selfde storie. So. Die blou kaas. Okay. Het 'n serious pong aan hom. Jy moet hom My ma trek. het gesê ek moet ekstra blou kaas opgooi. Toe vra ek, kan ons nie minder nie. Dit, weet ek is een van daai, ek hou nie van souse nie, ek hou van choppie, ek hou nie, soos ek gesê het, ek is Jy nie- moet omtrent, wel luister, jy moet Maar ek sal hom omtrent. saam met jou eet vandag. Ja, mens moet omtrent hierna gaan jy moet bid. Gaan jy moet bid omdat dit so pong. Okay, maar ons het Moet hom hom nie te geblou dik. kaas, alright, hy's geblou kaas nou. Ja. En regtig waar. Kan ek Dis nou vinnig 'n genoeg staaltjie nou? vertel oor 'n blou kaas? Ja, asseblief. Juist toe ek op pad is, Italië toe. Toe sit ons op die vliegtuig en ek was 14, ek kom van Kuruman af en ons kry ons ete, ons eerste ete vir die dag daar op die vliegtuig. En jy kry so 'n broodrolletjie en jy kry 'n lekker etetjie en dan so kasie, so driehoek kasie. Ek kan nog onthou daar staan President Cheese op. En toe ek hom so oopmaak, dis dit hierdie blou skamelrige goed hier bo-op. En komende van Kuruman toe roep ek die lugwaarde, dis ek kan ek asseblief 'n ander kasie kry, myne is vrot. Luister, En, sy het actually begin lag en gedink ek maak 'n grap, maar toe sien sy ek's ernstig en toe. Toe help sy jou net reg. Nee, sy het nie eers, die meisie langs my het my reg gehelp. Sy nee, het moet so lyk. Luister, het jy heeltemal alleen so toe gegaan? Ja, ek was heeltemal alleen in Italië gewees. Daar was ander Suid-Afrikaanse meisies ook gewees en in Griekeland het my ma saam met my gekom vir 'n ruk. Dis om, okay, so ons moet nou toevleg, nee. Ja, ons gaan hom nou toemaak. En dan? Ons gaan hom toesteek met die En obviously die bacon kom seker om het, O, nee. wag, kom ons gooi eers 'n bietjie sout en peper op, amper vergeet ek dit. Die is die peper. Grove sout en peper. So, jy Hoeveel? kan so lank 'n peper Ja, gooi. okay. Hierso is 'n smart McGafter. Hoe baie moet ek opsit? Ja, net na geur, na smaak. Wel, met peper kan jy nooit te veel of jy nooit te veel opsit nie. Ek love die goed. Okay, maar gooi hom dan. Jy gaan dit moet eet. Wel, jy gaan saam met my eet. Of jy nou van blou kaas hou of nie. Okay, wel, hier gaan ons nou gaan ons iets doen met olyfolie. Ja, dit is 'n avokadoolie. Okay, sorry. 'n Chili avokadolie. En, ja, wel, dit is nou die maklikste so. Ja, staan nou nie meer, is dit maar meer. Ons gaan hom net 'n bietjie, het is maar net 'n bietjie vergeer, sê mamma, jy weet. Ek het nog nie avokadoolie gesien nie. Ek het dit toevallig by die huis gehad, jy sal dit nie glo nie. Ja, nee. Ek glo dit nie. Ek het dit geskenk gekry. Okay, wel. So 'n hele rakkie vol Wel, there you verskillende have it. avokadoolie. There you have it. Kyk, ons breek klomp barriers hierso. Hierdie eetprogram vandag. Okay, Okay, nou nou gaan jy my help. Yes, wat gaan ons doen daarso? Okay, nou moet ons hierdie spek vat. Ja. Dan En wat doen? Om het rol. Ja, ons gaan nou een vir een gaan ons hierdie tandestokkies eers weer uithaal. En dan gaan ons hom so, as jy vir my daai enetjie kan uithaal. Okay. Gaan ons die spek so in 'n strikkie amper draai. Ons gaan nog enetjie doen en dan gaan ons hom vasdoen. Alright. Dis nie nog vir elke keer nie. Okay. En dan lig ons hom weer op en jy moet hom probeer laat oorvleuel. Want ek het sien hoor. Okay, sit hom maar neer. Bietjie probeer oorvleuel sodat die fillet nêrens uitsteek. Ek hoop ons het genoeg spek hierso. Anders sny ons maar Wat deel is- af, hoor. Ja. Wanneer moet ek begin deursit? Jy kan maar daai enetjie neersit, ja. Okay. Vashou. Alright, next one. Next one. Ek sit dit spice hulle klein hy? bietjie meer uit. Is hy? Kan maar neersit. Jesus, take the wheel, take it from my hands, 'cause I can't do this on my own. I'm letting go, so give me one more chance. Maar okay, ons het die fillet met die lekker goede aan die binnekant, die gerookte mossels en die kase en alles het ons gewrap met bacon. Dit het vasgesteek met die stokkies en ons het nou die helfte van die stuk afgesny, want ons het nie genoeg bacon gehad nie. Maar Fillet moenie is te worry. groot. Dis die bacon se skat, die fillet is te groot. Die fillet was te groot geweest. So ons gaan dit daar in die pot insit en dan moet hy oond toe. Hoe lank gaan hy oond toe? Altesaam gaan hy 25 minute in die oond wees. Ons gaan die eerste 15 minute die deksel op hê en dan gaan ons die deksel afhaal en die laaste 10 minute gaan hy net bietjie bruin. Kom ek wil bring van die pot, dan gaan ek weer insit. Het is nodig om olie te smeer op die pot of nie? Nee, wat? Okay, so there you go. Said I'm sorry for the way Gaan ons die deksel opsit vir hierdie. I've been living my life. Okay. I know I've got En jou to insit Yes. change. So from now on tonight, Is hierdie een. Jesus, take the wheel, Okay, cool. take it from Wel okay, die kos is klaar. Die kos is in die oond. Dankie tog. Dit is amper 'n tragedie. Ons hoop dit gaan Ag, lekker moet dit nou proe. nie so erg maak nie. Luister, ek dink sal ons 'n koffie gaan drink terwyl die goeders bak en dan Dit sal baie lekker dan wees. kom ons terug weer nou. Ja. Ek gaan Sien julle kyk nou nou. eens. Tara. Kos vir die siel en siel in my kos. Wel alright, dit is tyd. Wel, ek en Elisme het omtrent 4 koffies gedrink terwyl ons gewag het vir die kos om reg te kom. Ja, dit is vinnig, man. Nie Maar in elk geval, ek sien baie baie uit en dit lyk baie baie lekker. Ek Doen het, het. Ja, ek het so 'n paar keer geloer. Maar nou nie jokkie. Ek het 'n bietjie gecheat. Ek het 'n bietjie geloer net om seker te maak dat dit wel gaan na ietsie lyk. Okay, maar as En jy dit- sê dit lyk mooi, dan is dit goed. Dit lyk goed. Dit lyk goed. So, kom ons gaan haal dit uit. Ek dink gryp jy die Vleis. die wieletjie goeders. Ek Wel, sal vleis. okay. me one more chance and save me from this road I'm on. Jesus, take the wheel. It was still getting colder when she made it to the shoulder and the car came to a stop. She cried. I did it. Alright. Okay, so die goeders lyk soos wat dit moet lyk, nie soos wat jou ma Ek gesê het dink moet lyk. so. Ek sou wel gehad het hy moet dalk bietjie bruiner, maar mens is nou bang die fillet raak nou droog ook weer. Het jy geweet mens noem dit, en dit het my ma nie vir my geleer nie, mens noem dit lardeer. Nee, maar dit is 'n Dankie, baie juffrou Schoeman, Ja, vir die taalhouding. Dankie my juffrou Schoeman. Waardeer dit. Maar alright, ek gaan hom uithaal vir jou Okay, en ek gaan daai ding gryp sit hom dalk hier so. en hierdie fancy ding. Gaan ons hom, yes, gryp net vir my daarso uit. Okay, cool. Oeps. Okay, dan jy gaan wel obviously wil hê ons moet hom net in Ja, bietjie sny. Net Alright. sulke skyfies sny. Okay, ek moet gou-gou het ons 'n vurk, 'n Wat lekker is meer groot enetjie? vurk. Gaan hy weg? Yes, hoe dik moet ek hom sny? Nee, net so. Omtrent so. Ja, Okay. Wel, ek wil mooi net sny. ek wil net heel eerstens baie dankie sê aan die Miele of Miele Designer Kitchen klomp hierso. Want dit is hulle kombuis wat ons gebruik. Hierdie het nou 'n bietjie losgekom daarso. Dis okay. Maar ek is 'n tipiese vraat. Ek gaan dit net wil in die keel afkry. Nou sy en daar. Okay, sit enetjie hier so. Ek Dis amper 'n tipe van 'n souskluitjie vibe, nee. Sorry. Daar's hy. Ag nee. Moet ek 'n bietjie sous daarby sit of? Ek bedruip hom 'n bietjie. Okay. Skuif hom so 'n bietjie nader aan die vleis wat trek. Julle, dit is nie my forte om 'n ding mooi te maak nie. Julle. Ek het amper 'n flop gehad nou. Ek het dit reggemaak. Die kos is in die bord. Hy's graneer of wat? Gegarneer. Gegarneer, gegraneer, gegarneer. En ons is reg om te proe die kreefstert special à la Kalahari. Ja, Kalahari kreefstert à la Elisma Theron. So dit mag dalk 'n baie interessante ondervinding wees. Ek gaan moet bid en in elk geval, yes. Bid voor die tyd. Kan ek maar proe? Kan ek maar proe? Jy kan proe. Okay, wel hier Gaan. gaan ons. Ek gaan my ma Hoe hou jy van jou vleis? Medium well. Hy's pretty medium well, hierdie ouetjie. Maar hy was net met 'n Ja, vat 'n stukkie bacon saam met hom. Yes, okay. Wel is nou hier want nie gesigte moet Jy trek kan 'n nie. sousie oorgooi, maar ek sê 'n sousie mens, nie, so ons het hom gelos. Ek dink dit is lekker. Dink jy so? Dis Het jy, lekker. maar jy het nie van die binnegoed saamgevat nie. Gaan nou waarby kom. Baie baie lekker. Julle, Elisma Theron is nie net 'n goeie aktrise nie, sy is nie net 'n goeie sanger nie. Nie net 'n good looker nie, maar sy kan actually kook ook. En ma, Elisma se ma nou, jy het haar mooi geleer. Dankie vir jou raad, ons waardeer dit. Sing jy deesdae gospel? Wel, jy's 'n sekulêre kunstenaar, maar ek meen, sing jy gospel ook? Maar is dit ietsie wat jy hou daarvan om te doen? Ja, ek het nog nie 'n gospel album uit nie, maar ek sien baie uit daarna. Ons wil aan die einde van die jaar begin werk aan een en dan in volgende jaar een uitbring. Maar ek sing nou en dan gospel musiek, maar ek het nog nie my repertoire is nog nie so opgebou dat ek 'n hele show daarvan kan gee nie. Maar ek sien baie uit na die album en ja, ek dink, soos ek nou net vir jou gesê het, ek dink die Here lei my in baie van hierdie goed en dit voel regtig vir my. Ja, yes, dis baie lekker. Regtig. Dit is ie. Dis baie lekker. Ek is baie bly. Ek wil ook hap hê. Ek dink dit is belangrik om gospelmusiek te sing, maar wat ek ook altyd sê, is die gospel albums word gekoop deur mense wat klaar gered is. En dis hoekom dit vir my belangrik ook is om in die sekulêre kant te bly. Want daarso kan jy mense raak wat nog nie gered is nie. En so 'n voorbeeld stel. En dat hulle sien, verstaan, dit is cool om 'n Christen te wees. Dis cool. Wel oké julle, ek wil net heel eerstens, wel terwyl jy eet, proe asseblief ook net van jou kosies Oké, toe asseblief. gaan. Ek wil net baie, baie, heel eerstens baie, baie dankie sê, liewe Jesus, vir die lekker kos en dat Elis met die kos vir ons gemaak het. En dat jy Waardeer nog dit. hier staan nadat jy dit gehad het. Nee, wel die kos is lekker. En weer eens, ek wil net vir julle dankie sê dat julle ingeskakel het en gekyk het na Kos vir die Siel saam met Elisma Theron en myself Kappie, en hopelik sien ons julle by die volgende ene en kom geniet saam met ons Kos vir die Siel. Tada. Kos vir die siel en siel in my kos, in my kos, in my kos. In my kos, in my kos. In my kos, in my kos. Kos vir die Siel is moontlik gemaak deur Rand Instruments Africa. Incense Productions.